Welkom by vandag se begeleide gebed. Kom ons raak vir 'n oomblik stil voor die Here. Laat ons vir 'n oomblik net alles wat rondom ons aangaan stil maak. Geen prestasie nie, geen voorgee nie, net jy hier voor God. Luister na wat Paulus skryf. Daarom as iemand aan Christus behoort, is hy 'n nuwe mens. Die ou lewe is verby, 'n nuwe lewe het begin. Hierdie vers herinner ons dat wanneer ons aan Christus behoort, God nie net 'n paar dinge aan die buitekant van ons lewe wil verander nie. Hy maak ons nuut. Maar soms lyk sekere dele van ons lewe nog baie soos die ou mens. Dink vir 'n oomblik daaroor, hoe reageer jy wanneer iemand jou seermaak? Hoe praat jy wanneer jy kwaad is? Hoe tree ons op wanneer niemand kyk nie? Hoe hanteer ek teleurstelling? Hoe behandel ek mense wat niks vir my kan doen nie? En wat gebeur binne in my wanneer ek nie my sin kry nie? Miskien is daar 'n area wat die Here al vir 'n geruime tyd aan jou wys. Moenie dit wegdruk nie. Vra eerder die Here: Here, wat in my lewe lyk nog nie soos Jesus nie? Dalk is dit jou woorde, jou houding, jou humeur, dalk die manier waarop jy ander mense oordeel. Dalk is dit iets wat jy probeer beheer omdat jy sukkel om God te vertrou, of dalk is daar 'n deel van jou lewe wat jy nog nie heeltemal vir die Here oopgemaak het nie. Bring nou daardie spesifieke area voor die Here. Jy hoef nie weg te steek nie. Hy weet reeds daarvan. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U my nie gelos het soos wat U my gevind het nie. Dankie dat ek in Christus 'n nuwe mens kan wees. Dankie dat my verlede nie hoef te bepaal wie ek vandag is nie. Here, ek vra dat U my sal wys watter areas van my lewe nog nie soos Jesus lyk nie. Gee my die nederigheid om dit raak te sien en die moed om dit voor U neer te lê. Waar daar bitterheid is, maak my hart sag. Waar daar trots is, leer my nederigheid. Waar daar vrees is, leer my om U te vertrou. Waar ek maklik oordeel, gee my genade. Waar ek selfsugtig is, leer my om ander eerste te stel. En waar my woorde seermaak, leer my om lewe te spreek. En waar ek probeer om alles self te beheer, leer my om U te vertrou. Heilige Gees, ek vra dat U elke dag meer van Christus se karakter in my sal vorm. Nie net wanneer ek by die kerk is nie, maar wanneer ek by die huis is, by die skool of by die werk, saam met my vriende is, en wanneer niemand anders kyk nie, help my om môre anders te reageer as wat ek gister sou reageer. Wanneer iemand my irriteer, herinner my aan Jesus. Wanneer ek kwaad word, gee my selfbeheersing. Wanneer ek gekritiseer word, gee my nederigheid. Wanneer ek versoek word om terug te val in ou gewoontes, herinner my dat ek 'n nuwe mens is. Here, maak my nuut. Nie net aan die buitekant nie, maar diep binne in my. Verander my denke, my begeertes, my woorde, my reaksies en my keuses. Maak my al hoe meer soos Jesus. En wanneer ek hierdie week iets in myself raak sien wat nie soos Christus lyk nie, help my om dit nie te regverdig nie of dit weg te steek nie, maar help my om dit dadelik vir U te gee en vir U te vra: Here, verander my. Dankie dat U so geduldig is met my, met ons. Dankie dat U steeds aan ons werk. En dankie dat die werk wat U in my begin het nog nie klaar is nie. Ek gee myself vandag weer aan U. Here, maak my nuut in Jesus se naam. Amen.